Ek sê weer eens, broers en susters, die motief van ons harte is alles vir die Here. En dan moet ons ook besef dat goedheid is vrug van die Gees, nie net bedoel is om in diens van mense te staan nie, maar in die eerste plek in diens van God se koninkryk. En baie keer mislei die duivel ons hier, nê. Ouers wat byvoorbeeld verkeerde dinge in hulle kinders se lewens oorsien, want hulle dink deur toe te gee dat hulle goed gaan wees vir die kinders. Ja, daar is 'n goedheid wat nee sê. Daar is 'n goedheid wat terughou, daar is 'n goedheid wat nie alles toelaat nie, omdat ons weet dat goedheid as vrug in diens van die koninkryk van God staan. Of iemand misbruik my en ek hou maar net aan om goed te wees vir hulle, maar my goedheid is eintlik besig om daardie persoon tot skade te lei, nee. Nee, goedheid is vrug van die Gees. Moet die Heilige Gees onderworpe wees aan die leiding van die Heilige Gees. Wat sê die Here, wat moet ek doen? In watter omstandighede wil die Here hê moet ek op watter manier in goedheid optree onder mense? Ja, om goedheid. Ons goedheid behoort ook nie net 'n reaksie of 'n tipe terugbetaling te wees op die goedheid wat ek van ander ontvang het nie, nee. Jy is goed vir my en nou is ek goed vir jou en deur goed te wees vir mekaar hou ons nou die wederzijdse ente van die verhouding op, nee. Ken julle daardie ene? Dit is nie goedheid, dit is vrug van die Gees nie. Jesus sê eintlik dis oppervlakkige liefde as ons so omgaan met mekaar. Ek is goed vir jou want jy is goed vir my. As jy op om goed te wees, is ek nie goed vir jou nie. Jesus sê Matteus 5:46, hy sê want as julle liefhet die wat julle liefhet, hy sê watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? Maar goedheid as vrug van die Gees is iets wat gedring word deur die Heilige Gees. Die motief is altyd liefde. Die motief is om te gee sonder om iets terug te verwag. Die motief is dat ek nie raak gesien word nie, maar dat Jesus Christus verheerlik sal word daardeur. Ja. Goedheid is vrug van die Gees, is nooit bloot 'n reaksie op die goedheid van ander nie, maar is 'n daad in eie reg. Dis 'n gelowige, 'n kind van die Here wat wandel met die Here en vra Heilige Gees, wat wil U deur my doen? Here, in hierdie werksituasie waar ek myself bevind in hierdie vriendskap of hierdie verhouding, Here, op watter manier wil U hê moet U goedheid deur my lewe te voorskyn kom? My goedheid is bloot 'n verlengstuk van die werk en die inspraak van die Gees in my lewe. En wat 'n blessing wanneer daai goedheid in 'n mens se lewe 'n werklikheid word.